Pastor Henry, weer eens baie dankie vir die besondere voorreg wat ek het om hier van oor hierdie kansel te kan bedien. Ek wil net graag seker maak, lyk ek daarom nou reg vir die opnames en so aan. Jy weet gewoonlik as ek weet ek moet nou so optree, dan doen ek spesiaal moeite veral met my middelpaadjie. Die tema van my boodskap vanmôre is 'n herder en herders. En ek gaan ook met u praat oor die herder. Nou, dit wat ek gaan sê, gaan toepasselik wees op al die areas van ons lewe. Oud en jong, op, by die werk, by die kerk, by die skool, in huise, tussen vriende en tussen vijande. Dit gaan oral van toepassing wees. Maar ek wil graag vir ons vertel van iets wat nou sommer baie lank gelede gebeur het. Ons lees daarvan in Genesis 4. Daar lees ons van die eerste twee mense wat op aarde gebore is. En daar lees ons ook van die eerste keer in die Bybel waar daar gepraat word van 'n skaapherder. En hier die skaapherder en hier sy broer, hulle was Kain en Abel. En Abel was die skaapherder. Maar sodat ons ons kan identifiseer in vandagse tyd met dit wat duisende jare gelede gebeur het, wil ek graag so 'n bietjie dramatiseer. Is u gereed daarvoor? Nou maar sê dit toch net dat ek het kan hoor, sê net, go for it, pastor. Amen. Nou goed, op een dag toe besluit hierdie twee broers, ons wil nou kerk toe gaan. En dan was jy daar in die kerk in offerande tyd. Toe daar nou iets gebeur het, en Kain raak jaloers op sy broer Abel. Hy het een ernstig aanstoot geneem, en die Bybel sê, hy het sommer kwaad geword, en sy kop het gehang. En nog voordat die dienst behoorlik afgesluit het, sien ek sommer so in my geestes oog, toe sal hy by die deur uit, met daar in die portaal keer een van die hofmeesters om voor, en sê vir hom, broer Kain, wat is verkeerd? En sy antwoord was toe, niks, los my uit, ek is klaar met hierdie kerk. Ek pak my tools en ek loop, ek is klaar met hierdie werk. En daar in die parkeerterrein was daar iemand anders wat by hom gekom het en gesê het, Kain, Kain, hoorie, wat het gebeur? Wat het gebeur? Nou weet jy dat dit gebeur in kerke, in skole, by werke, en tot in winkelcentrums. En die Here praat toe met Kain, want Kain was toe kwaad, hy was toe kwaad vir sy broer, en hy was kwaad vir God. En hy praat toe met sy broer, en hy, met Kain, en hy sê, Kain, jy moet jou hart reg kry. Jou gesindheid is nie reg nie. Jou hart moet reg wees met jou broer en met God. Maak reg, jy probeer om jou broer te verander, los liever jou broer uit, en as jy 'n beter wêreld wil skep, werk liever aan jouself. Kry jou eie gesindheid reg. En Kain antwoord God toe. En hier is vier antwoorde uit vier verskillende vertalings. Hulle gaan allemaal min of meer, is omtrent dieselfde. Maar in die 53 vertaling lees ek, dat Kain sê toe vir die Here, hy sê toe, is ek my broer se wagter?
Met andere woorden, is ek nou vir my broer een skaapwachter gesit, wat hy oor sy skaapies een skaapwachter gewees het? Is ek nou my broer se wachter? Die 83 vertaling sê, moet ek my broer oppas? Die GW vertaling, as ek om in Afrikaans sou vertaal, dan lees dit, is ek nou veronderstel om my broer op te pas? En die MSG vertaling sê, is ek nou my broer se babysitter? Nou die Heere wou nie met hom redeneer, maar die Heere sê vir hom, Kain, want dit is precies wat Kain gedoen het, hy toe hulle daar een kant in die bosse is, toe sê nou kwaad en hy gryp sy het stok en iets en hy slaan sy broer dood en ek dink hy het sy lichaam maar daar ergens tussen die bosse weggesteek. Dan my gesteer wat die Heere gesê het nie, maar die Heere vraag vir hom, waar is jou broer? Hy is nog steeds jou broer. Maak nie saak wat gebeur het nie, hy bly jou broer. Maak nie saak hoe jou waarom voel nie, hy bly jou broer. Dan beweer, Heere, ek weet van niks waarvan hy nou praat nie. Ek moet nie sy oppasser, nie sy babysitter nie. En die Heere wil nie met hom redeneer nie, en hy sê vir hom, Kain, jy gaan nou verantwoording doen vir die bloed van jou broer. Nou, in hierdie gedeelte verstaan ek baie duidelik, dat God van elke mens in der waarheid verwag dat ons soos 'n herder, en dat ons soos 'n oppasser, dat ons soos 'n wachter en indien nodig selfs soos 'n babysitter sal moet wees vir iemand anders, want die Bybel sê, hulle is allemaal Godsinne, dis Godse skape. Al kan ons dit net in ons gebede wees, en in ons voorbeeld wees, maar God het ons vertrou om vir iemand ergens in die wereld soos herder te wees. Ongeag wat het kos. Jesus verwys na homself as die goeie herder en dan vertel hy vir ons van die goeie herder wat die een ou skapie gaan soek het en toe hom gekry het, het hy hom opgetel en teruggedra kraal toe. Daar is my skapie weer terug. Hy het 'n skaap nie gesien as deel van 'n trop nie, maar hy het elke skaap gesien as 'n individu. Hy het elke ene ewe lief gehad en elke ene ewe veel belang gestel. En nou wil ek Nou wil ek vir u vra, wie van ons kan allemaal herders wees? Kom, steek op aan, dat ek sien. Ja. In gebede, in voorbeeld, en in daad, kan ons dit wees. Nou, daar is drie eienskappe, wat een mens by een herder soek. Nommer 1, hy lei. Hy loop voor, stel die voorbeeld, nommer 1. Nommer 2, hy trek nader. En nommer 3, hy beskerm. Dit is die karakter van 'n herder en dit is die karakter wat hy, ons ewige grote God, in elkeen van ons se lewens op aarde soek. Jesus praat hier in Johannes 21 met Petrus en hy sê vir hom, Petrus, as jy my nou regtig lief het, dan moet jy my lammetjies laat wei, my lammers laat wei, en jy moet my skape oppas. Van wie se lammers praat hy? Van wie se skape praat hy? Hy sê, dis myne. Maar jy te werk, elke lammetjie, hoe klein en hoe swak ook al, elke skaap, hoe koppig en eie wys ook al,
Jy het 'n verantwoordelikheid. As jy my lief het. As jy my lief het. En ach, dan wil ek nou sommer vir julle vrouens ook sê, julle wat julle man so stree, julle sê, ach, my ou skapie. Jy moet maar mooi werk met daar die skapie van jou. Want jou skapie behoort eers aan God en dan aan jou. Jou boyfriend en jou girlfriend behoort eers aan God en dan aan jou. Maar as hy ons aangestel het oor een ou skapie of oor meer of oor baie of 'n lammetjie, dan moet ons eienaarskap vat en ons moet sê, hierdie is myne en jy moet dit beskerm met alles wat jy het, dit is joune. En so moet jy dien, terwyl jy ook weet dat dit nie joune is nie. De syne. Een herder moet eienaarskap vat. Een mens gee nie om vir iets as dit nie aan jou behoort nie. Oral waar jy by mense kom, wat mense doen het, sê ek, hierdie mense behoort aan my, hierdie individu behoort aan my, nommer 2, nommer 1 behoort hierdie persoon aan God. Nou kom ons kyk gauw. Petrus skryf in 1 Petrus 5 vers 1 en hy sê ek, Petrus, hy sê ek vermaan die ouderlinge onder julle, die ouderlinge, ek wat 'n mede-ouderling is, vers 2, hou as herders toesig oor die kudde van God wat onder julle is. Wie is die herders hier? Hy sê ook die ouderlinge. Hy sê, nie uit dwang nie, maar gewilliglik. Ander woorde hier is dadelik, dissipline en orde. Nie om vuil gewin nie, maar met bereidheid. En ook nie as heersers oor 'n erfdeel nie, maar as voorbeelde vir die kudde. En wanneer die opperherder, en dit is nou die herder, verskyn, sal julle die onverwelklike kroon van heerlikheid ontvang. Net so sê hy in vers 5, hy sê, moet julle jongeres aan die ouderes onderdanig wees, en dan sê hy, en almal, wie? Almal met ootmoed beklee in onderdanigheid aan mekaar. En later vers 6 sê, verneder julle onder die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. Nou Petrus was die hoof van die kerk. Kom ons sê my, hy was die moderator, hy was die president gewees van die kerk. En dan het jy onder hom die predikante gekry oor die gemeentes, en dit is die dominees en al die mense en die pastore, en dan kry jy die ouderlinge, en dan kry jy die departementshoofde, waarvan daar baie in hierdie gemeente is, en elkeen is maar 'n vertakking, en elkeen het 'n bestuur, en elkeen het 'n beplanning. Dit is die takke van 'n boom, baie verskillende takke, hulle groei in verskillende rigtings, maar elkeen word deur dieselfde stam gedra en deur dieselfde wortel gevoed, en almal se vrugte is presies dieselfde, al lyk hulle verskillend. Al is hulle verskillend. En dit is ook die verantwoordelikheid vir elke mens in 'n gemeente en in 'n kerk en vir elkeen wat oor die media na ons kyk, wil ek vir u sê, ons waardeer dit dat u inskakel op hierdie boodskap. Onthou, ons het 'n verantwoordelikheid. Halleluja. Halleluja. En dit is God se plan. God is die opperherder. En dan die herders wat hy aanstel. En dan die herders onder hom. En herders, en mense wat lei, en uiteindelik kom jy by iemand wat net vir een persoon 'n voorbeeld is, maar hy het 'n herderskleed aan, en hy lei, en sy gebede dra, en ondersteun daardie persoon, maar almal is geanker in dieselfde stam, en word gevoed uit dieselfde wortel. Halleluja! Halleluja!
In 1 Petrus 3 vers 15 lees ons, wees altijd bereid om verantwoording te doen aan elkeen wat van julle rekenskap eis. Hierdie bediening is een bediening waarin ons een verantwoordelijkheid het, tot so'n mate, dat maakt nie saak hoe God jou sien nie, jy moet bereid wees om verantwoording te doen, en te sê, ja pastoor, ja my herder, ja my leier, ek hoor, ek is jammer my leier, ek is jammer my pastoor, ek is jammer dominee, ek verstaan die vijf ambte wat die Here aan die kerk gegee het, maar om hier die boodskap in context te verstaan, wil ek hê dat jy moet jezelf in een positie sien waar God, elkeen van ons, hier in die kerk en op die media, reg oor die land, waar elkeen van ons sien as iemand wie hy kan vertrou, om soos een herder te wees, teenoor iemand anders. En dan beskryf hy, hy sê julle moet allemaal met ootmoed bekleed wees, en dan lees ek die HAT, die woordeboek sê, ootmoed is die besef van nederigheid en onderwerping teenoor God, en vooral teenoor mense en vooral teenoor God. As jy een herder wil wees, as jy vir die Here wil werk, dan moet jy het kleed aantrek en dan moet al sy mense geken word aan het kleed van onderwerping en van nederigheid. En ons is dan nog nie veronderstel om met elke incident oorheen te spring, en onszelf te wil probeer verdedig en te wees, maar ek is reg en daar ene is verkeerd nie. Wanneer jy hier die kleed aan het, is jy maar veronderstel om jou linkerwang, die hou op jou linkerwang te verdra, al het jy dit nie verdien nie, en om dan ook maar die rechterwang te draai, vir nog een onverdiende hou, want dit gaan nie oor jou nie, dit gaan oor hom, halleluja, en die Bijbel sê, dat die opperherder, nie jy nie, maar die opperherder, sal jou eendag verhoog, wanneer dit hom behaag. Dan sy verneder onder die krachtige hand van God, dit maak nie saak hoe dynamisch God jou gebruik nie, dit maak nie saak hoe fantastisch jy in jou specifieke area in hierdie bediening presteer nie, maar as jy die microfoon neersit, of as jy hierdie plek uitstap, moet jy weet, jy is nog steeds onderworpe aan die leierskap, jy is nog steeds onze herder in die gemeente, en so het die Here verskillende mense aangestel, en saam het ons een verantwoordelikheid teenoor mekaar en een verantwoordelikheid teenoor God. Eerste Timoteus 4 vers 12 en ek gaan so een paar dingetjies met die deel, ek dink het gaan ons dalk so 'n bietjie slimmer maak. Hier praat Paulus met wat hy noem sy seun, sy geestelike seun Timoteus, en hy sê laat niemand jou jonkheid veracht nie, maar wees een voorbeeld vir die gelowiges. Nou wat Paulus eindelijk sê in ons, moet hierdie skrif reg verstaan, is Timoteus, jy is jonk en onervaren. Ek is een man met baie ervaring, en ek het wysheid van God ontvang, en ek wil het graag met jou deel, sodat jy minder foute sal maak, en dat jy met meer wysheid sal optree, vooral waar jy as een herder, mense wat selfs ouer as jy is, moet lei. Halleluja! Spreuke 13 vers 20, ek dink hy dalk hierdie skrif aangehaal, daar het Salomo gesê, hy sê, gaan met die wijse om, dan word jy wijs, moet nie sommer aanklop om raad by enige ou nie. Hier is baie goeie raad. Moenie soos 'n Kain aanstoot neem nie. Nommer 2. Probeer
om die aanstoot te gee nie. En dan, baie belangrik, moet nie aanstoot neem as iemand anders aanstoot neem nie. Julle nog hierdie ingehoor nie, wel ek ook nog nie. Moet nie aanstoot neem as iemand anders aanstoot neem nie. Filippense 1 vers 9 en 10 sê, ek bid dat julle liefde, hy praat van liefde, nog meer oorvloedig sal word. Alles het sy ontstaan by liefde. Meer oorvloedig sal word, jou liefde meer oorvloedig sal word in kennis, in alle ervaring, en dan sê later, sodat julle rein en vir niemand te aanstoot mag wees nie. Nou ons weet dat Jesus moes baie aanstoot verduur en verdra, en so ook sy disciples, but Jesus chose his fights wisely. Maar jy sommer jou bors uitstoot en sê, ek gaat nou tussen hierdie klomp leeuws inspring, want ek is nou 'n Daniel nie. Hulle gaan jou uit mekaar uitskeer. Daniel het nie ingespring nie, hy was ingegooi. Moet nie gaan moeilikheid soek nie. Moet ook nie 'n kaien wees, wat nie hier uitstorm en 'n kierie swaai nie. Ons beskerm mekaar, omdat ons allemaal beskerming nodig het. Pastor Henry en Sister Teresa sal vir meer as 18 jaar presiderend in hierdie gemeente, en deur die 18 jaar het hulle fenomenale werk gedoen, en 'n reuse werk tot stand gebring, en hulle hou dit nog steeds in stand, terwyl hulle ons beskerm, en daarvoor kan ons maar luide applaus gee. Halleluja! Halleluja. En daarom sal ons hulle ook beskerm. Ouers beskerm julle kinders, kinders beskerm julle ouers. Onderwysers beskerm julle leerders, leerders beskerm die onderwysers. Werkgewers beskerm julle werknemers en werknemers beskerm julle werkgewers. Ons het mekaar soos herders nodig. Al kos dit dat jy soms 'n babysitter moet wees. En nou gaan ek vir jou 'n goeie wenk gee, hiermee gaan ek afsluit. As jy nou sien dat iemand by die kerk of by die werk of by die skool of by die huis waar ook al duidelik ontsteld is en aanstoot geneem het en jy sien, hier is nou onstuimigheid in hierdie persoon, dan is het belangrik dat jy sal weet, jy moet nie nou begin om 'n stok te swaai en beledigings en skuld en vinger te wys na die persoon nie, want jy weet nie precies hoe daar die persoon die situasie ervaar het nie. Met jou gestokswaaierij en beledigings en beskuldigings gaan jy daar die persoon se ore toeslaan. En jy wil die ore oop kry. Die eerste wat 'n mens moet doen, jy moet sorg dat jy die herdersleed aantrek. 'N herdersleed van nederigheid en van onderwerping. Ek staan ook onder gesag en dit is my sekuriteit, dis my borg. Ek staan onder gesag van hierdie leierskap en dit is waarom ek met soveel vrymoedigheid kan bedien. Halleluja. Halleluja. En as ek die regwysing nodig het, ek staan onder gesag. Die beste is dan, jy trek jou herderskleed aan, jy vat jou staf, want jy gaan nader trek. En jy vat olie, jy het dalk salf nodig. En dan kom jy by die persoon en sê, ek kan sien, jy is baie ontsteld. Jy moet het met empathie doen, oprecht uit jou hart. Ek kan sien, jy is baie ontsteld.
Nie nou nieuwsgierigheid. Wat het gebeur, wat het gebeur. Ek kan sien, jy is baie ontsteld. Laat die persoon sien dat jy opreg is en maar afblaas teenoor jou. Gooi maar olie oor die wond. En as die persoon klaar afgeblaas is, sê, ek is so jammer dat dit met jou gebeur het. Met jou gebeur het. En dan sê jy, as ek jy was, sou ek ook so opgetree het. Want dis precies wat jy sou gedoen het as jy daardie persoon was. En dan moet jy hierdie persoon nou help om objectief naar die situasie te kijken. En ek geef vir jy nou so'n stukkie wysheid. Objectief. Hier is nou een verskriklike geveg hier. Kom kyk een beetje objectief naar het staan buitenkant die geveg, soos die derde partij, en dan kyk jy so in binnenkant toe, asof dit een geveg is tussen twee ander partijen, en dan begin jy nou om te ontleed, en jy begin om raad te gee, en so lei jy die persoon tot selfinspeksie, tot selfonderzoek. Help om objectief te wees. Onpartijdig naar hierdie saak te kijken. So help hierdie persoon om self te evalueren. Nou vraag wat een mens kan vragen. Geloof my, ek doen een vraag. Ek wonder waarom het die persoon so opgetree of so teenoor jou uit gevaar. Ek wonder hoekom. Nou, ek gee die persoon een geleentheid om nou vir hom of haar self te begin dink. En dan sal ek vra, nou wat denk jy is die beste plan nou, om hierdie situasie nou verder te vat en op te los, zodat het nie ander mense van enige party nou verder sal skade aandoen nie. En as die persoon een antwoord klaargegee, dan sal ek vir die persoon vra, dink jy dat Jesus met jou antwoord tevrede sal wees. Kom ons bid saam. Bid ek vir die persoon troos. God bless. God bless. U en ek is ook herders en niks sal ons ooit skei nie. Getrou en nederig sal ons lei en ook volg. Getrou en nederig sal ons troos en ook beskerm tot op daardie dag dat die opperherder ons allemaal bij eeuwige waters van rus en immer groei weivelde sal verwelkom. Halleluja. Dankie Heere. Baie dankie Heere, dat ons vandag u herders kan wees. Dankie dat u die opperherder is. Dankie dat u herder of herders oor ons in hierdie gemeente aangestel het. And Lord, we just submit. Ons hier die kleed aan. Ons vat die staf en die salfolie. En ons los die stokke uit. Dankie Heere dat het u is wat ons help. En ons sal getrou wees tot die dag dat ons deur u in die ewige heerlikheid verwelkom sal word. Amen.